die eternidade Here is besig om in dieselfde krisis met jou op pad te stap, om jou geloof te bou en jou verhouding af te rond, om jou dieper insig te gee wie en wat die Here is. Maar as jy ander kant deur is, dan lig die Here die juk en hy laat jou vrykom. When you are prayerless, you are defenseless. En ek wil jy moet dit bewus raak dat wanneer jy iets release in die atmosfeer, dit moet ontplof. Aardelike goeienaand weer eens van my, Pastor Alta, wat te voorreg om weer vir u te groet. Ek is altyd weer dankbaar en ek is bly vir die Here vir geleenthede wat die Here mens gee om iets vir die Here te kan doen. Kom ons bid saam. Wonderlike Heer en Meester, wil U vanaand vir almal seën wat vanaand ingeskakel is, liewe Here, om te hoor wat die Here vir my wil sê. Seën ons vanaand in Jesus se naam. Amen. Vanaand is ek dankbaar vir die Here, altyd deur, gedurig deur. Want die Here is vir my uitermatig, is God vir my goed, en ek glo ook vir julle. Vanaand het ek 'n tema vir hierdie boodskap wat ek wil bring, so ek wil spesifiek praat met alle ouers vanaand. Nou, die klem val op alle ouers. So as jy jonk is en jy is 'n pa en 'n jong dogter, maar selfs vir hulle wat getroud is, is so belangrik in die tydvlak waar ons leef. Dalk is jy nie bewus wat plaasvind op aarde nie, hoe ver ons leef op die kanaal van God, die woord van die Here. Ek dink hulle wil die Bybel verban, maar is hartseer dat die Bybel is so akkuraat oor gebeurtenisse wat vandag gebeur, en ek wil graag vir alle ouers vra, ons as die kerk, bid elke dag 3 uur vir alle kinders. Kinders van alle lande, soos ons bid vir Atlantis, waarvan ek kom, dan geld dit vir mammere, vir elke plek waar daar kinders is, soos dit ook vir die volgende stad of dorp. Ons bring dit aan dat die Here iets vir ons se kinders moet doen. Die Bybel leer my in 2 Timoteus hoofstuk 3, sê die opskrif, daar gaan swaar tye kom op aarde. Jy moet het gaan lees waar die toestand wat op die aarde gaan wees, gaan geweldig wees. Jy moet die heeltemal gaan lees, maar ek wil uithaal 2 goed wat belangrik is. Die Bybel sê, mense sal bandeloos wees. So wanneer jy bandeloos is, is dit, ek wil leef soos ek dink ek moet leef en nie volgens grense wat vasgestel is vir my, reëls, regulasies. Ek wil nie in my beperking leef nie, maar ek wil leef soos ek wil leef volgens die vlees. Halleluja! En weet jy wat? Na bandeloos beteken het, wanneer jy bandeloos is, is jy wreed, want jy gaan jou vlees wil opvolg en die vlees najaag en uitleef tot op sy volle beperking hoe jy dit wil leef, so jy gaan leef volgens jou eie begeerte. Die Bybel sê, dan sal jy kry ongehoorsame kinders aan ouers. So hulle sal nie wil leer of hoor wat hulle ouers wil sê nie. En daardeur gaan jy onversoenlik raak, want is deel van wat Timoteus sê, die liefde vir die goeie gaan verdwyn, halleluja, en jy gaan nie natuurlike liefde het vir die natuur, die hond, die kat, die boom, gaan jy nie eens raak sien, of die volkie wat daar elke dag daar rond dwaal, jy gaan nie eens 'n voeling het vir die natuurlike ding nie. Maar die Bybel sê in 1 Timoteus hoofstuk 2, verlang God dat gebedens, voorbedens, smekinge,
gedoen moet word vir alle mense, vir hulle wat hoog geplaas is. So dis nog steeds ander mense se kinders vir wie jy moet bid. So as jou kind 'n probleem is, dan doen jy voorbidding. Jy vra vir iemand anders om in 'n agreement te gaan, sodat jou kind gered, verlos, bevry mag word in die mag waarin hy verval het. Nou, dis waar ons leef op aarde. Maar dan het God ook 'n woord gegee waarin ek en u weer kan vashou as ons by die Here is. Want God het 'n belofte gegee volgens Handelinge 2:38. Bekering kom ons toe. Jy sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Halleluja. En jy en jou kinders sal daardeur beskutting geniet. Want dit is 'n belofte wat jou toekom vir jouself, vir jou kinders en vir hulle wat daar ver is. So God gee vir jou rede deur sy woord om wat te doen. Om die Here te soek in die tydvlak waar ons leef. En vanaand wil ons vir alle ouers vra, kom ons stem saam, ons soek die aangesig van die Here. Halleluja! En daardeur kan dinge vir die land gebeur, vir ons en vir ons kinders en vir hulle wat daar ver is. En ek dink is geweldig dat die riglyne is klaar in God se woord. Maar weet jy wat gebeur? Baie keer doen ons soveel min moeite om die Here te soek. As ek opgaan na God se huis toe, gaan God vir my raad gee. En volgens Psalm 33:11 is die raad van God die gedagtes van sy hart. So wanneer ek opgaan na God se huis toe en ek het 'n probleem, my probleem het 'n effek om my gees te besoedel, halleluja, om my onvolkome te laat met bekommernisse, met seer, met verdriet in my hart. Nou sê die Here, wanneer ek opgaan na God se huis toe, ek nader God met my hart, halleluja, doen God hartsake om vir my in my spasie in te kom en my 'n oplossing te bied vir my probleem. Dis een iets wat ek vir my vir die jare geleer het. Ek kyk deur my probleem wat ek het, kan ek en ek kyk deur die woord van God na die oplossing van my probleem. En ek kan vandag vir alle ouers sê, die Here is by magtig om jou te verhoor as jy met jou hart gaan na God se huis toe, want God doen hartsake in sy huis. Wonderlik. Ek is dankbaar vir die Here. Vanaand wil ek met u praat oor die woord wat sê Jeremia 55:6. Soek die Here terwyl hy nog te vinde is, roep hom aan terwyl hy naby is, die klem val of soek. So wanneer jy iets soek, is dit vir jou belangrik. Die Bybel sê die vrou het haar penning verloor en sy het heeldag gesoek tot sy dit vind. Want as sy nie die penning het nie, kan die betekenis van die penning wat op haar voorhoof is, kan dat sê dat sy dalk in 'n verhouding geval met iemand anders. So as sy het gesoek tot sy die penning gevind het en tot sy gevind het, het sy almal genooi om saam met haar bly te wees, so belangrik was haar soek. Want die soek, halleluja, maak seker dat jy vind. Soek ons die Here vir ons probleme? Of gaan ons gebruik maak van middele, halleluja, om ons pyn te stil? Behalwe om vir God te vra die oplossing vir my probleem. Want wanneer ek soek, halleluja, sê God se woord, as jy na my vra, volgens Jeremia 29:13, moet jy na my vra met jou hele hart en jy sal my vind. So God gee duidelike instruksies wanneer ek hom soek, vra my hart na hom. Dawid sê in Psalm 27, van my hart sê tot u soek die aangesig van die Here. So is my hart wat vir God soek. En omdat dit my hart is, my gees, my innerlike mens, verstaan God, halleluja, die pyn, die taal van my, van dit wat ek deurgaan. Baie vroue het trane gebruik, want wanneer jy trane gebruik ook om die Here te soek, gee jy uiting aan jou gemoedstoestand en God verstaan die taal van trane, want wanneer jy huil soms en jy het 'n daad gedoen, kan trane ook 'n teken wees van onuitspreeklike berou wat jy het, maar jy kan nie verwoord om vir die Here te sê wat deur jy gaan nie. Want jou emosies is te geweldig. Maar God verstaan die taal wanneer ons as mens tot hom spreek. Soek die Here terwyl hy nog te vinde is. Die Bybel leer my in God se woord hoe geweldig dit is, mamma, dat ons die aangesig moet soek. Want weet jy wat gebeur?
dan betrek jy vir God by jou plan. En jy sê vir die Here, Here, U besit die middele, halleluja, in die woord is dit opgesluit, dat U gee uitkomste vir al ons probleme. En ek wil nie alleen stry in my stryd, die liewe Here, ek het hulp nodig. So ek vra nie net na U nie vandag, halleluja, as ek U soekie. Ek vra ook na U vir die krag, maar ook die sterkte. En daarom is het belangrijk om die aangezig van die Here te soek. En God gebruik middele soos gebed, halleluja, om een verhouding op te bou met die Here, zodat God sigbaar raak in jou stryd. En selfs in die huis van die Here, waar die woord van die Here bedien word, halleluja, word ons daardoor bewus hoe groot God is en wat die Here als vir ons kan doen. Godse woord is kracht tot ons beskikking. En daarom moet jy soms die woord het, om te kan weerlee en te bestraf, want dan raak Godse woord in jou mond, waar jy kan spreek teen jou omstandighede. Somtijds het jy nie nodig om na God toe te gaan nie, somtijds het jy genoeg geloof in jou, om jou berg te kan aanspreek, halleluja, in die geloof, waar jou woord in Godse woord, sy mond raak nou soos Godse woord in sy mond, daar raak het rema, daar kan jy teen jou probleem natuurlijke woord spreek, en het sal so gebeur, so geweldige kracht het ons tot ons beskikking, want ek altyd dier gedierig dier in die teenswoordigheid van die Here is, kan dinge vir my gebeur, halleluja, want ek ken die woord en ek kan staan op die beloftes van die Here. Godse beloftes, halleluja, wat ek deel achter word, is die natuur van God, halleluja, wat God natuurlijk tot my beskikking stel, zodat ek van my volgende berg kan sê, ek is verbind met die Here. Sy natuur is in my, die koninkryk van God kan nabykom, halleluja, en God kan sy arm aan my openbaar, wanneer ek die aangezig van die Here soek. God wil hê in die dae wat ons leef, moet ons die Here soek, met alles wat ons het, moet ons die Here soek. En God wil vandag vir iemand sê, hy is by machtig, hy is gedig, hy is geweldig, hy is groot, halleluja, en ons kan natuurlijk, met die hulp wat God gee, kan die Here natuurlijk dinge doen vir ons, want God wil omstandighede, situasies verander, want die Here is by machtig om het te doen. Wat wil die Here vanavond vir iemand sê? Ons in Suid-Afrika, ons wat ouders is, moet die aangezig van die Here soek, want die Here is by machtig om sy arm aan ons te openbaar, want wanneer ek die Here soek, sê ek vir die Here, liewe Here, ek glo aan die woord, ek glo aan die krag, liewe Here, ek glo aan die sterkte, want ek weet, wanneer U gaan opdag, is het U raad, halleluja, wat my probleem gaan stil, halleluja, wat my pijn gaan verlig, wat my uit my omstandighede gaan bring, my probleem gaan my bring nader aan U, liewe Here, dan gaan ek self bewus lewe, liewe Here, met U elke dag, want U het gekom in my spasie en ek is bewus, daar is 'n God. Somtijds leef ons op aarde, asof God nie bestaan nie. En wanneer ek op aarde leef, wanneer God nie bestaan nie, halleluja, dan leef ek net elke dag, of ek bestaan net, maar ek leef nie. Mag God ons help vandag, en mag God ons genade gee, halleluja, dat dinge kan gebeur, met my, vir my, in my probleem wat ek het, kan God omstandighede natuurlijk vir my verander. Mag die Here ons help vandag, dat ons die aangezig van die Here soek. Wanneer ek die Here soek, halleluja, kan ek bewus wees, dat God is met my altyd deur, gedierig deur, en ek het hulp wat ek gaan kry in my stryd, want ek vertrou die Here nou met my probleem, dat die Here vir my iets kan doen. Mag God ons genade gee, en mag die Here ons help vandag, halleluja, dat hy sterkte gee aan my en u, dat hy sy arm met ons in openbaar, en ek wil vanaand vir ouers sê, kom ons soek die aangezig van die Here, kom ons maak jou kind my kind, so toe ek verlede week hoor, hoeveel kinders was doodgeskiet, het ek dit gevoel, halleluja, asof dit my eie is, en ek het vir die gemeente gevra, kom ons stem saam, halleluja, en ons voel iemand anders se pyn, want die Here, halleluja, kan deur dit wat ek voel vir iemand anders, omdat ek 'n ouer is, kan dieselfde lot my ook gebeur. Maar dit wat ek gaan saai, kan ek maai die dag wanneer dit my kant opkom, en ek is nie alleen nie, maar ek het nog mense nodig wat vir my ondersteun. Wanneer ek die aangesig van die Here soek, kan dinge vir my gebeur,
want God is geweldig, hy is gedig, hy is groot, en die woord leer my, die wat my soek, gaan my vind, as jy na my vra met jou hele hart. Hoekom is jou hart so belangrik? Jou hart voel, halleluja, dis jou gevoel. En baie keer, soos die verlore seun, wat sy ouer dood gesien het, toe hy vra na die erfdeel vir sy pa, het hy sy pa dood gesien in Lukas 15. En die vader het gesien die gedagte wat die kind vir hom het. Ek voorsien in sy behoeftes, maar hy sien nie eens alles wat ek kom doen nie. Hy was moontlik onder groepsdruk. Toe vra hy vir sy pa sy erfdeel, en toe sien hy sy pa dood. En hy gaan na verland toe, na vreemde land, om sy erfdeel daar te verkoos, met miskien baie vriende. Maar weet jy wat sy pa gedoen het? Sy pa het sy seun, wanneer jy bid, halleluja, sit jy jou kinders terug in jou hart, en jy laat nie toe, halleluja, dat hulle word soos 'n stad sonder mure nie, waar mense van alle kant af jou kind kan vernietig, en die invloede van buite baie skade doen nie. Nee, die kind, halleluja, sy pa het hom in sy hart bewaar, halleluja. En die pa het gedurig deur gebid, en die aangesig gesoek, dat die Here sy kind nie moet vergeet nie. En wanneer ek en u bid, dan doen ons elke dag een iets voor God, halleluja, dat u my kind nie moet vergeet nie, liewe Here, my kind wat nie luister nie, my kind wat nie tussen reëls en regulasies wil leef nie, my kind, liewe Here, wat so lewe op aarde, asof daar nie eens 'n God is nie, Here, dat u my kinders nie moet vergeet nie. En op 'n mooi dag, toe al sy geld op is, toe orkestreer God dit dat daar hongersnood kom in hy plek, halleluja, en sy kind sit by die varkbank, en by die varkbak, en hy kom tot homself, tot inkeer, en hy begin te dink terug aan sy pa, sy leefstyl wat hy gehad het, en hy sê vir homself, kyk wat gebeur, sy vader het hom sy hart gegee, maar hy kom toe by homself en hy sê, ek sal opstaan en ek sal my lieverste wees soos een van die werkers op my pa se plaas. Ek sal hom weer my hande gee. Sy pa gee om hom sy hart en hy besluit om sy hande te gee om vir sy pa te wys. Hy is nie meer bereid om te leef soos hy nou leef nie, want hy het te veel letsels in sy lewe. Wat ons kinders nie besef nie, my liewe mamma, hulle besef nie die skade en die letsels wat hulle bring op hulle liggaam nie. Is jy wonder, die profeet Jeremia sê, waar moet ek nog op jou slaan? Op jou liggaam is daar nie eens meer heel plek nie, want soveel wonde doen jy op, halleluja, deur jou dade. Dankbaar vir papas en mamas, wat altyd deur gedurig deur vra vir iemand, gaan met my in 'n gebed en in 'n agreement, noem my seun in jou naam, in jou gebed in, sy naam is miskien Sean, of sy naam is Alta, moenie vergeet om haar om te dra voor die Here nie, dat die Here dalk deur jou kan bid vir my kind, want ek is moedeloos. Wil die Here vanaand vir ouers sê, kom ons soek die aangesig van die Here, kom ons gaan in 'n gebed van agreement, moontlik kan die Here ons verhoor, want daar is niks, as ek vra met my hele hart, kan God natuurlik, halleluja, my kind, so seën, om heling gee vir al sy wonde, sodat veranderinge kan plaasvind in sy lewe. Op 'n dag was haar mama in God se woord, in Exodus 2, Moses se ma. Die Bybel sê, hy word groot in 'n tydvlak, waar God se volk natuurlik, in bondage was, halleluja. En koning Farao sien dat hierdie volk hulle vermeerder geweldig. En die Bybel sê, Jochebed en haar man kom uit die stam uit van die Leviete. En die, omdat die volk vermeerder, toe kom Farao se raadsmanne maak 'n plan. En hulle sê, let us be wise, ons maak 'n plan, halleluja. En hulle besluit om die kindertjies van 2 jaar en jonger dood te maak en in die Nijlrivier te gooi. En hier is hy swanger aan 'n seun en die kind word gebore en hy is 'n Leviet. En koning Farao voer 'n vleeslike oorlog teen Jochebed om soldate uit te stuur om my kind te kom haal en dood te maak. Maar weet jy wat doen sy? Sy gaan kyk deur die woord na die oplossing vir haar probleem. En sy weet wat sy God se woord,
halleluja, in Deuteronomium, halleluja, 18 vers 5, dat haar seun is Levite, is die stam in Israel wat God uitverkies het om dienswerk vir God te doen, halleluja, vers 5. En sy sê vir die Here, Here, die koning voer 'n vleeslike oorlog, I'll rather make it spiritual, halleluja, en sy gaan kyk deur die woord om vir die koning te sê, die wapens van jou stryd is vleeslik, maar ek het wapens, halleluja, wat geestelik is, om vestings neer te werp, en sy gaan oor in die gees in, om 'n geestelike oorlogvoering te maak, en te oorwin, natuurlik, dat haar kind nie deel word van hulle, wat doodgemaak word nie, sy kyk deur die woord, na die oplossing van die woord, want hulle het altyd deur, en gedurig deur, kyk hulle in die Torah in, halleluja, om hulle probleme wat hulle het, deur die woord te kyk, om God te betrek met hulle probleem, en sy kry dit reg vir 2 maande, om haar seentjie weg te steek, so geweldig is die Here. Sy soek die aangesig van die Here. Wanneer 'n mens die aangesig van die Here soek, dan lees jy die woord van God, of jy bid, halleluja, sodat wanneer jy 'n probleem het, dat jy vir die oplossing van jou probleem kan kyk deur die woord. God lewe in sy soewerein, hy is soewerein, dis waar hy in sy 3-eenheid 'n besluit maak, maar hy kyk deur die verklaarde wil wat sy woord is, hanteer hy vir ons wat in lewe op aarde in die toelaatbare wil. So wanneer ek op aarde weer kyk na God, halleluja, met my probleem wat ek het, moet ek deur die verklaarde wil wat sy woord is, weer nader na die soewereine wil van God, om die wil van die Here te vra oor my probleem, laat sy koninkryk, halleluja, nabykom in my stryd wat ek het, en haar die vrou kry dit reg, halleluja, om haar kind weg te steek, sy betrek vir Mirjamoek by haar plan, en sy vraag vir die Here vir 'n plan, en God gee haar plan, om die kind 'n mandjie te vleg, met biesies en hy kind op die water te sit, op die plek waar die kindjies doodgemaak gewees het, die offers, die kinders se dood, halleluja, gebruik God haar seun as 'n offer op die Nyl, halleluja, die verlosser wat gebore gewees het, om vir Israel weer uit te lei, die eerste verlosser uit die verdrukking wat hulle het, gebruik God die plan wat hierdie vrou gehad het, halleluja, om het te bewerkstellig tot voordeel van die koninkryk van God. Haar die vrou het die aangesig van die Here gesoek, halleluja, soek die Here terwyl hy te vinde is. Dawid raak afvallig van die Here af, en die profeet Nathan staan voor hom, en die profeet sê vir hom, 'n profeet is die raadsgedagte wat God het, kan hy tot jou beskikking bring, hy is ook die Heer van jou hoof, en hy kondig aan wat God sê vir Nathan, hoe onvolkom is hy in sy gees, en hoe onvolmaak is hy, en Dawid kry geleentheid om belydenis te doen voor die Here, maar as iets wat Dawid doen wat geweldig is, hy sê, God laat hom vind in 'n tyd waar het vir hom natuurlik, in 'n tyd waar het vir God te vinde is, laat God natuurlik vir hom laat vind, halleluja, en dit is wanneer jy jou gees verbind met God se woord, halleluja, bied jy aan jou 'n geleentheid dat die Here aan jou moet dink. Ek wil draai vanaand want die tyd versteen my. God is by magtig. Wanneer ek hom soek en ek soek na God met my hele hart, vra ek na God dit wat vir my belangrik is. En wanneer ek soek, sal ek vind, sê die Here, want ek gebruik my hart, my hele hart om die Here te soek, is ek verseker dat God sy arm aan my openbaar. Mag God ons help, ons in Suid-Afrika, halleluja, vir die tydvlak waar ons leef, om die aangesig van die Here te soek, en die naam van die Here uit te roep oor ons land, halleluja, sodat God, halleluja, sy aangesig kan draai in die rigting waar die geroep kom, sodat God van gedagte verander, en hulp aan ons gee, verskillende vorm van hulp, sodat ons weer die vrede, die geregtigheid, die liefde van God het, sodat ons almal die Here kan aanbid, en dien uit 'n rein hart uit. Ek het by die einde gekom. Soek die aangesig van die Here. Roep hom aan terwyl hy nog te vinde is. Want die Here is naby die wat hom aanroep natuurlik in waarheid. En Vader, wil U vanaand die gedagte seën. En wil U ons help om U te soek, liewe Here, met ons hele hart. Dan sal U, liewe Here,
ons, dat sal u sigbaar raak in ons probleem. En ons kan verseker wees dat die krag en die koninkryk van God, die autoriteit van God, nabykom in ons omstandighede. Seën ons en help ons, liewe Here, om God bewus te leef elke dag. In Jesus se naam met baie danksegging. Amen. Ek het by die einde gekom, Pastor Alta. Ek groet u tot 'n volgende keer. Weet jy nie dat die Here is besig om in dieselfde krisis met jou op pad te stap, om jou geloof te bou en jou verhouding af te rond, om jou dieper insig te gee wie en wat die Here is? Maar as jy ander kant deur is, dan lig die Here die juk en hy laat jou vrykom. When you are prayerless, you are defenseless. En ek wil jy moet dit bewus raak dat wanneer jy iets release in die atmosfeer, dit moet ontplof.